Goeiedag. Beier eens aangenaam om saam met jou hierdie toer oor gebed te onderneem. Ek wil vir vandag se sessie 'n teks lees uit Matteus 7 uit. Kom ek sê eers vir jou die tema is 'n werklike ontmoeting met God verander 'n lewe. 'n Werklike ontmoeting met God verander 'n lewe. Die teks is uit Matteus 7 vers 7 uit. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry klop en vir julle sal oopgemaak word. So ongeveer 217 jaar gelede het jy dit. Is daar 'n seentjie gebore in die stad Kroppenstedt, Duitsland. Die mannetjie kry die familienaam Georg Müller, George Miller. Sy pa was 'n diens was in diens van die ontvanger van inkomste. Maar klein George sou gereeld sy vingers in die staatse geldlaai druk, geld wat sy pa moes toesig hou in homself help. Hy sê baie het agterkom met hy stil geblei maar uit sy eie sak die geld teruggesit. Dit sal vir jou duidelik word hoekom hierdie feite belangrik is soos hierdie verhaal ontplooi. Op 11-jarige ouderdom word hy na die universiteit van Halle toegestuur om teologie te studeer. Sy hart was nie daar nie. Toe doen hy wat baie studente doen, hy jol. Maar in die oortreffende trap Hierdie plesierige maar sondige leefstyl bou op na tronkstraf vir onbetaalde hotelrekeninge. Weereens staan sy pa in vir hom. Hierdie keer het die werklikheid tot hom deurgedring en dit breek sy hart. Hy neem ernstige besluite om sy lewe te verbeter, maar soos dikwels met studente, dit hou net tot by die volgende partytjie. Eendag neem 'n een vriend hom saam na 'n Bybelstudie aan huis van 'n toegewyde Christen. Daar vind George die Here Jesus vir die eerste keer. Sondevergifnis, regtige vernuwing, bekering spoel deur sy wese. So kragtig was hierdie ervaring dat hy besluit om sy lewe hieraan te wy. Nou net eers weer terug na die stukkie triviale nuus. Hy wil nooit weer op sy pa se geld teer nie, nie eers vir sy nuwe fokus as student nie. Gaan op sy knieë. Bid hartstogtelik en vra die Vader hoe hy verder moet gaan om te studeer vir die sendingveld. Hier is nou vir my 'n wonderlike voorbeeld van God se beskikking en die mense inval by God se plan. Vier Amerikaners kry sy pad en betaal hom om hulle Duits te leer. Die geld gaan vir sy klasse. Gedurende die tyd loer hy gratis in 'n weeshuis en nou dat hy begin het om te leer van geloofsafhanklikheid, gaan daar vir hom 'n nuwe wêreld oop. Hy leer om God te vertrou vir elke sent wat hy nodig het om te lewe. Dit word die model vir die res van sy lewe. George voltooi sy studies en hy word leraar in 'n gemeente. Hier in die gemeente ontmoet hy vir Mary Groves, raak verlief. Hulle trou en saam besluit hulle om God vir alles te vertrou. So radikaal dat George Müller sy salaris opsê. Hy wou nie hê dat die gemeente hom moes onderhou uit plig nie. Suse so het hy sy voete onverbiddelik op 'n pad van vertroue op God alleen. Jakobus 2: Jou woorde en jou dade moet ooreenstem. Saam met sy gemeedeleeraar Henry Kruyk bedien hy met groot vrug 'n gemeente in Bristol in die Verenigde Koninkryk hier in die suide. As jy al daar was, sou jy weet dis 'n pragtige stad. Saam stig hulle 'n hele aantal Christelike bewegings om lidmate tot groei aan te spoor. So suksesvol is van hierdie aksies dat die Scriptural Knowledge Union 'n beweging is wat steeds voortbestaan. Kennis, nogmaals kennis van die skrif en die toepassing daarvan. Daar was 'n baie intense lewenslange band tussen George en Henry. Dit het beide aangespoor om nader aan God te leef. In 1835 breek 'n kolera-epidemie in die in die Verenigde Koninkryk uit wat baie kinders wees laat. George voel die nood aan dat die kinders versorg moet word om te verhoed dat hulle uitgebuit word deur kinderarbeid. Hy voel ook dat die wêreld moet kan sien dat God voorsien in elke behoefte sonder afeltig vir fondse. Na 'n intensiteit van gebed maak hy sy voorneme bekend om 'n huis op te rig vir weeskinders. Hy vra die Here vir die bedrag van 1000 Britse pond. Hy kry dit en rig sy eie huis in in Bristol as 'n tuis vir dogters. Dit was net die begin. Die aantal kinders wat weesgelaat word, groei en George pleit by die vader vir nog fondse vir mees, meer fasiliteite. Dit was sy sterk oortuiging dat hy nie skuld aangaan nie, dat hy niemand vir geld vra nie en dat hy eers begin bou as hy al die fondse gevind het. Hou 'n bietjie vas aan jou stoel soos ek gesê, dis die begin. Verant al jare hierry wonings en rig dit in as 'n huis vir onderskeidelik seuns en dogters. 'n Krompie inwoners van Bristol klaar oor hierdie stand van sake en George begin uitkyk vir 'n stukkie grond. Hy praat daaroor met die vader en kry die uit oortuiging dat dit die wil van die Here is. Hy koop 'n stuk grond net buite Bristol bekend as Ashley Down. Die verhaal verloop amper soos 'n strokie, sprokie, dat op hierdie grond uiteindelik vyf te huise opgerig is. Van soorte wat sy die toetses dat George Müller beskuldig is daaraan dat hy kinders tot bokant hulle natuurlike stand van die Britse lewe bevorder het. God is by niemand in die skuld nie. Net om jou verder te vertel hoe wonderlik God se sorg aansluit by ons getrouheid in sy diens, vertel ek jou van George se gebruik om kwitansies te gee vir alle geld wat hy ontvang het van medegelowiges. Hy vra dan hulle om hierdie kwitansie te bere tot die jaareinde se verslag sodat hulle kontroleer presies hoe hulle geld bestee is in die onderskeie tuise. Nog eens daar's baie verhale van hoe daar gedankes verkos terwyl die kinders aansit by 'n leë tafel. By die armes is daar 'n klop aan die deur en dan lewer die bakkers vars brood af vir almal omdat die bakkers gevoel het dis iets wat hy moet doen. Ek dalk voel jy ook 'n bietjie soos ek. Ons skiet te kort aan hierdie soort gebedsverhouding. Skep moed. Ons is nog hoek in progress. Hou vas aan 'n gebedsverhouding wat lewend en dinamies is. Kom ons doen dit nou. Here Jesus, dankie dat U by niemand in die skuld is nie. Dankie dat ons ons lewe aan U verskuldig is. Ek wil amper waargom te sê ons is U nie diensknegte net nie slawe, Here. Help ons om met hierdie mentaliteit van koninkryksdiensknegte te leef te verwag te dien en terug te ploeg. Ons wil nie onsself verryk nie. Ons wil u koninkryk verryk. Laat dit so wees ook met hierdie reeks Here in ons oordeenkings. Seën dit. Laat u naam verheerlik word. Amen.